Geloof is skepend. Wanneer 'n mens se week se moegheid jou oorneem en jy sukkel om kreatief te wees, of dit nou vir 'n projek by die werk is of 'n e-pos wat jy moet skryf, 'n plan wat jy moet uitdink of iets wat jy vir ete moet beplan, dan herinner geloof 'n mens dat skependheid 'n gawe is wat ons ontvang het om met ander te deel en te dien. En onthou, almal is op een of ander manier skepend. Dis nie net die sogenaamde kunstenaars nie. Elke daad van skepping, hoe klein ook al, of dit nou 'n idee is, of dit 'n gebed is, of 'n geskrewe woord is, kan 'n seën wees vir iemand anders. En dis deel van God se groter ontwerp. Ek lees dat Petrus skryf in 1 Petrus 4 vers 10: As goeie bedienaars van die veelvoudige genade van God, moet elkeen, na mate hy of sy 'n genadegawe ontvang het, die ander dien. Nou onthou, toe Petrus hierdie woorde geskryf het, het daardie eerste Christelike gemeentes onder geweldige druk gestaan. Daar was vervolging, daar was ekonomiese onsekerheid, daar was die onsekerheid van hoe bou jy 'n nuwe geloofsgemeenskap in 'n wêreld wat van tevore anders vir jou was. Onthou, hulle is uitgeskuif uit hulle bekende geloofsgenote se verhoudings waarop hulle hele samelewing destyds gebaseer was. En nou herinner Petrus vir hulle dat die gelowiges elkeen unieke gawes ontvang het, maar nie om vir selfverheffing te gebruik nie, juis om die gemeenskap te dien. So skependheid is 'n uitdrukking van geloof. Skependheid was nie 'n luukse nie, dit was 'n noodsaaklike manier om hoop en volharding te bou. Om 'n lied te skryf, om 'n brief te skryf, om 'n maaltyd te deel, dit was alles daadwerklike uitdrukkings van geloof wat op 'n skepende manier die geloofsgemeenskap met mekaar versterk het. So vra vandag in vertroue vir God om jou te wys waar jy skepend kan optree. Kyk na watter talente of gawes jy reeds het en vra leiding. Hoe kan jy dit vandag gebruik tot voordeel van ander? Mihaly Csikszentmihalyi, wat die boek Flow geskryf het, verduidelik dat mense wat hulle talente gebruik in diens van 'n groter doel, 'n dieper sin van betekenis en florering ervaar. En dit is ook vir ons bedoel, vir elkeen van ons as gelowiges. Geloof is skepend. Leef geïnspireerd.